Hi, my naam is Ian. Dis 'n fantastiese ondervinding gewees die laaste 2 jaar met die COVID wat ons geslaan het ons nodig gehad om 'n ekstra inkomste te maak. Met hierdie Airbnb het ons tussen so in die laaste 2 jaar hange van die maand so tussen 20 en 50.000 rand per maand verdien uit die tente uit. En ons het fantastiese mense ontmoet. Baie van die mense het vriende geword en baie van hulle wil in die toekoms saam met ons ander besigheid ook doen. Ons huur die tente uit oor naweke en dan doen ons funksies waar mense die hele al 4 tente bespreek. Ons het ook 'n backpackers wat die mense ook bespreek en dan doen ons 21st en bachelor parties oor naweke. So en alles hardloop ons deur Airbnb en ons vind uit dat daar's nooit 'n geldelike probleem nie. Jy het nooit nodig om geld te gaan soek by mense nie en die administrasie van die hele Airbnb is fantasties. En Karen se hulp het ons baie op die map gesit met Airbnb en dis genuine 'n baie aangename manier om ekstra inkomste te verdien op jou plaas.